Julle moet ook van die filter. So, ek het op saam huiswerk en ek verstaan dit is so nie. Of julle wys aan my okay. So, ek dank julle kan die so nie, maar ek sê lelik, so julle moet net kan ja. So, dit is sommer julle. Daar's 1, 2, 3 en 4, 5 en 6. Ja, by mijn 5 en 6 julle. Hier is nummer 1 sana. Hij was obviously right. Nummer 2. Nummer 3 sana. Nummer 4. Ik weet niet of 4 is julle. Ga ik omlaag, ga ik hier de rest 5 en 6. Oké, so nou so ek net 'n potlood en ja, een potlood gaan. En goed die week julle wat duidelik. Ja. 4 in my potlood so my uitview is omgeruit. Nou dan. Klaar. Dan julle duidelik. Potlood in aan. Jy begin eers met 'n potlood voor die mens aansit. Nou. Wat is jou getal? En dan skryf jy. En dan wil ek wys so. So skryf jy die getal. Dan skryf jy al die 6 maal tafels hier af tot by nummer 10. Dan schrijf ons die 6 maal tafel af. Zo. Sla je af. Nou kijk eens of 3 en 6 in kan gaan. Nou, als het in kan gaan, dan schrijf je bo en 0. Ja, als het 16, die 16, daar. Nou, ja, nou, malen tij. 6 maal 2 is 4 en 3 maal 1 is 1. Nee, 2. Dus 2 is 24. Dan maken ze nog een lijn daar. Dan kijk je wat kan in 24 ingaan. Oké, dat is te groot, dat is te groot. Ons wat die nou, omkring ons het. En dan gaan jullie die 2 gaan on. Dan gaan we een woord 2 maken. Als het 3